Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Ons kyk na praktiese klein beginseltjies vir 'n droomlewe. En ek kan eintlik vir jou sê, jy kan die boek Spreuke op jou eie tyd oor en oor gaan lees, want Spreuke gee vir ons wysheid hoe om by 'n droomlewe uit te kom. So eintlik is al die beginsels vir 'n droomlewe in die boek Spreuke. Ek haal maar net so hier en daar een of twee uit en dan praat ons daaroor. Soos vandag se Spreuke 27:12. 'n Verstandige mens sien onheil kom en kruip daarvoor weg. Onverstandige mense loop oop oë daarin en betaal die prys daarvoor. Nou, weer 'n keer daai balans tussen geloof, né? 'n Verstandige mens is iemand wat probleme sien kom, maar nog steeds bid en vra wat sê die Here. 'n Onverstandige mens sien die probleme kom, loop oop oor daarin en kan ek sê is so half arrogant. Ek het al gesien verstandige mense gebruik die Here vir hulle arrogansie. Ja, maar die Here gaan my help. Ja, maak nie saak wat ek doen nie, die Here is by my en ek kan enigiets doen. Dan was dit nie die Here se wil nie. En hulle loop oop oë in probleme in omdat hulle nie wou bid en vra en dalk wil die Here hulle stop vir dit wat hulle wou doen nie. So, mens, die groot geheim bly: as ek en jy probleme sien, as ek en jy challenge, as ek en jy moeilikheid sien met ons drome, as ek en jy sien hier kom 'n gevaarlike tyd, moenie arrogant wees en sê omdat die Here by my is, loop ek 'n bendestorm nie. Bid. Dalk wil hy nie hê jy moet die bende raakloop nie. Dalk wil hy nie hê jy moet oop oë daarin. Dalk gee hy jou juist die wysheid om dit te vermy. Daarom moet ons bid en vra, want dalk is dit juist dit waar jy jou Goliat storm. Is dit juist dit waar jy op die water moet loop? Is dit waar juist almal uitklim? Klim jy nie uit nie, maar jy het 'n woord van die Here gekry om te bly. So moenie net staat maak op jou eie wysheid nie. Bid. Vra die Here, spandeer tyd in jou Bybel en in gebed. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, Spreuke leer ons so baie beginsels. En een van die beginsels is, moenie wys wees in jou eie oë nie. Here, en dis wat ons wil bid. Die wêreld, die wysheid, koerante, media, almal kan soveel spookstories na ons toe gooi, soveel waarskuwings. En Here, partykeer moet ons luister en partykeer is dit net 'n leuen. En hoe weet ons? Die antwoord is by U. In gebed, in stilte, in die woord. Here, daarom, hierdie lewe het nie die antwoorde nie. Aardse wysheid is nie die antwoord. My eie wysheid is nie die antwoord nie. Net U het die antwoorde van die lewe. En daarom kom ons en sê, ons is U kinders, ons wil bid, ons wil luister, ons wil tyd met U spandeer elke dag, sodat ons kan hoor wat U vir ons sê. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende, sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.